Vanoggend is dit die behoefte van my hart om sommer vir elkeen van my boetas en sisters te kom intree. So ek wil bid dat jy net vanoggend kop sal oopmaak, hart sal oopmaak en die Gees die geleentheid sal gee om in te spreek in jou lewe. Ek gaan vir jou lei in 'n gebed en dan wil ek net hê wanneer ons tyd gee vir stilte, daar waar jy is, vra dan vir die Gees wat die dinge is wat hy in jou lewe spesifiek vir jou wil identifiseer wat jy vir hom moet gee. So kom ons word sommer net stil vanoggend. Hemelvader, baie dankie dat ons U kan vertrou as die ewige, almagtige God wat in liefde pad stap met ons om ook net dit wat U wil in ons lewens uit te werk. En Vader, U weet presies waar is elkeen van ons vanoggend. U is God. Ons as mense is op een plek op 'n keer, maar U is by elkeen van ons en deur U Gees woon U in ons en weet U presies van alles. Daarom Vader, die eerste ding wat ons wil vanoggend doen is om net onsself na U toe te bring. U ken my en U ken elkeen van hierdie boetas en sissas wat luister vanoggend. Gees van God, ek wil vanoggend vra dat U vir my en vir elkeen van ons net ons reuse sal kom identifiseer. Daai dinge wat nie lekker in die hart en in die kop lê vanoggend nie. Kom wys hulle vir ons. Ons wil dit vanoggend vir U gee. Ons noem hulle by die naam vir U. Here Jesus, hierdie ding in my lewe gee ek vanoggend vir U. Ek wil hom nie dra nie, ek kan nie. Ek bely my totale afhanklikheid van U. En ek wil vra, help my asseblief Here, om in U naam, in U krag, met U wysheid Gees van God, ook hierdie reuse so aan te vat dat U al die eer sal kry. U weet ook, o Vader, ons stoei met 'n klomp dinge. Daar is dalk mense wat met fisiese probleme sukkel vanoggend. Ken elke emosie wat wakker gemaak word daardeur. Dalk is dit iemand naby aan ons wat ook op hierdie stadium deur 'n baie groot noute tyd fisies gaan. En ek wil kom intree en ek wil vra, Papa Vader, dat U as die alwyse, alwetende God ook net hierdie dinge sal hanteer. En dat U as die ewige God ook net vir ons sal leer om allereers U wil te soek. Ons as mens het ons voorkeure en ons wil graag sekere dinge hê, maar ons weet dat U net die beste vir ons wil en dis nie altyd die lekkerste nie, maar is goed vir ons. Daarom kom gee ons dit ook vanoggend vir U. Probleme in my lewe. Mense naby aan my. U ken ons as ouers, Papa Vader. U weet presies hoe ons voel oor ons kinders. Dalk is daar ouers wat vanoggend luister en hulle weet nie wat om te doen nie. Hulle sit met die hande in die hare. En ons wil so graag vir ons kinders hulle lewe leef, hulle seer spaar. Maar baie keer kom staan ons so vierkantig dan in U pad. En ek wil vanoggend intree vir elke ouer, vir elke kind. Elke kind wat dalk gebuk gaan onder ouers wat U nie ken nie of wat nog stoei met 'n klomp dinge in hulle lewe. Dankie Vader dat ons vanoggend onsself, ons reuse, ons vrese, ons alles na U toe kan bring. En nou wil ek bid, Gees van God, dat U U vrede sal gee vir elkeen van hulle wat luister. Soos wat hulle ook vanoggend hulle pak kaas kom aflaai. Hulle kruis kom neersit om U kruis op te neem. Seën vir elkeen van hulle met U vrede wat alle verstand te bowe gaan. In Jesus naam bid ons dit alles. Amen. Die Here seën vir jou.